Dinsdag 8 April 2025, bewus van verlies. Lukas 23 vers 50 tot 56. In hierdie gedeelte lees ons van die begrafnis van Jesus. Dit is 'n oomblik van groot verlies, nie net vir die disippels nie, maar ook vir diegene wat na Jesus se lewe gekyk het. In hierdie gedeelte sien ons hoe 'n man Josef van Arimatea, 'n raadslid en 'n goeie man, die liggaam van Jesus van die kruis afgeneem het en hom in 'n graf geplaas het. Die teks wys dat die vroue wat Jesus gevolg het, betrokke was by hierdie laaste daad van genade. Hulle het gesien waar Jesus begrawe is en beplan om die liggaam met spesiale olies en speserye te kom salf. 'n Tradisie wat dikwels gevolg het as 'n teken van respek aan die oorledene. Die tema van bewus van verlies is sentraal in hierdie hele gedeelte. Vir die volgelinge van Jesus was dit 'n onomkeerbare oomblik. Hulle het gekyk na die een wat hulle as die Messias beskou het, wat nou dood en begrawe was. Dit was die oomblik van hartseer en verwarring. Hoeveel van hulle het gehoop vir 'n ander einde, 'n ander toekoms, 'n ander pad, maar daar was 'n stilte, 'n wete dat hulle 'n geliefde verloor het. In die oog van verlies het die vroue 'n daad van eer betoon, 'n laaste manier om hulle liefde vir Jesus uit te druk. Maar in hulle harte moes die vraag ontstaan het, is dit werklik die einde? Dit is die ervaring van verlies, die gevoel van iets wat uit jou hande geglip het en nooit weer dieselfde sal wees nie. Deur die verlies van Jesus het die volgelinge van Christus besef dat God soms deur die donkerste oomblik van ons lewe werk. Die kruis was nie net die einde nie, maar ook die begin van 'n nuwe lewe. Hierdie verlies sal later omskep word in die grootste oorwinning ooit. In hierdie stilte van verlies was die belofte van 'n opstanding wat al reeds op die horison gewag het. Here, dankie dat ons kan weet dat U dood nie die laaste sê gehad het nie, maar dat ons kan uitsien met die hoop op 'n nuwe lewe saam met U. Help ons om altyd bewus te wees van U groter plan in ons lewe, dat ons daarin vreugde sal vind en ons vertroue daarin sal stel. Wees U self by ons in hierdie donker tye wat ons beleef, dat ons sal vashou aan die hoop wat daar in U is. Amen.